hierdie week op Suidooster. Jy het 'n kontrak. Wat sê mans, mag jy oor slaap hier? Maar waar is approved? Ek is sonder blyplek. Ek is hier om sabbat te praat oor iets belangrik. Dis ridiculous dat ons heeltyd moet buig voor haar reëls. Sien dit as 'n kans vir ons om oor te begin. Ek het net gehou vir Wade en Angie die Fairdale Gardens flat gaan wees. Dis tyd mors. Jy het geen idee waar deur ons wil is nie. Hierdie werk van my kan vir ons 'n goeie en decent lewe gee. Maar vir my jy 'n loopbaan moet opoffer, nie jy nie. Ek soek 'n lewe sonder tip. Ek sal al my bande met jou ook moet sny. Maandag tot Vrydag 6:30. Moenie dit misloop nie.